Baie welkom aan elkeen vanmôre. Die wat hier is, die wat ingeskakel is, die wat nou kyk, wat later gaan kyk. Wees gegroet. En ons glo en vertrou julle gaan die diens saam met ons geniet. Toe ek nou so 'n stukkie soek om oor net om 'n bietjie, man, ons gaan nie, ek preek nie, ons net om iemand te bemoedig, al is dit net een. Ons glo daar's baie, maar al is daar net eenetjie. Het ek nou wat bietjie gaan rondkyk en vir die Here gevra. En ek het 'n stukkie gekry en vanoggend lê sy nog in die bed en ek het iets gedoen, ek kan nie eens onthou wat nie. En ek kom terug en ek kom lê met my hoof so op haar bors. Nou hoor jy haar hart toek, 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 toek. En nee, maar na so 3 sekondes, 5 sekondes, dan hoor jy dan kalmeer die hartklop. En dit waar die Heilige Gees met 'n mens werk. Want dit wat ek gedink het wat ek kan sê, het nou sommer verander weer. Want ons almal kom op 'n stadium wanneer jy gaan twyfel. Dit is die deel van die lewe. Ons is mens, die lewe is, dit is deel van die lewe. En die stukkie wat ek gaan lees, pas nou so in ba. Dis hoekom ek maar my ou praatjie verander. Want laat ek hom eers lees. Psalm 94 vers 19. Toe ek met baie onrus in my binneste sit, het u vertroosting my tot rus gebring. So wanneer jy sit en daai twyfel binne-in klim, vat 'n minuut of 5 minute, 2 minute, maar net 'n minuut. Sit net bietjie terug. Jou antwoord is daar. Jy moet hom net gaan soek en hom vra. So, dis wat ek sê, is er net enetjie wat luister, man. Die Here is jou antwoord. En ons preek dit en ons hoor dit. Jy moet dit net besef en aanvaar. Amen.